Die oeroue spreekwoord lui, wie nie waag nie, wen nie. Sunay van der Merwe, jong entrepreneur van die klerereeks Van Comfy, het sommer vroeg in haar leven gewaag en inderdaad ook sommer vroeg gewen. Van Comfy is, ek denk ons slagspreek sê dit baie goed, dit is kleren waarin jy wil leef. So ons is een handgemaakte klerereeks wat kleren maak met gemak in gedachte. Tot zo'n mate dat jij vergeet jy dit aan, jy kan net leven daarin. Jy kan slaap in, jy kan van die huis af werk, jy kan winkel toe gaan, jy kan even dit opdres met een paar sneakers en gaan braai en jy sal nog steeds mooi en goed voel. Al is jy gemakkelijk. Soos meeste klein bezighede nou het dit in COVID-tijd begin. Ek was bezig met my meestersgraad in stads- en streekse planning. En as gevolg van COVID was daar nie baie werksgeleenthede in die richting nie. Dit was in juli, so dit was baie koud en ek het my ma gesê, ek het nie kleren om mee in te werken en net gemakkelijk te kan sitten en by die huis wees. So toe vraag ek vir hom net so uit al die ou stukkies lap of flinterkies vir my net een broek by mekaar te slaan wat lekker is, want ek wil hier het my lekker kleurvol wees. Toe maak sy vir my een sweatpakbroek en ek soos, dit lyk cool. Ek denk ons kan dit verkoop. Daar kan ek jy uit een geldje maak. Ek het school gehou, toe het ek besluit ek wil nie my school hou nie, en toe het ek net een dag by die huis kom vir my man gesê, ek gaan nou naaldwerk doen, ek gaan nou nie my school hou nie. Hy het almoos dood geskrik. Dit is 34 jaar terug en hier sit ek doe nog steeds naaldwerk. Sy het nou nog van haar ouer idees van hoe om kleren te maak en ek bring een nieuwe oogpunt of een nieuwe inzicht naar die items toe. Sy het letterlijk vir my gesê, mama, ek dink ons moet die broeke begin bemark. En ek het haar so snaakse kyk gegee en gedink, is die kind regtig reg in haar kop? Want ons het nou al jare maak ek al hierdie sweetpakke en het kan ons nou nie wees dat het nou weer in die mode is nie. Sy het dit begin bemark en dit verkoop. Die een dame is al amper 20 jaar saam met my. Och, sy is my regterhand. Ek kan nie sonder haar nie. Sy weet as ek die dag, ek wil bietjie knoei, dan sal sy my oor die vinger stik en sê nie, maar ons werk nie so nie. Sy het outomaties by Van Comfy ingeval. Die ander dame wat hy is, werk al so 7 jaar saam met my. Sy maak nog so bietjie ander goedjies vir my. Maar as die nood druk, dan val sy ook in by Van Comfy en dan werk sy ook saam. En ek beoog om op die lang duur al twee by Van Comfy in te skakel. En die ontwerpe is letterlik 90's patrone. En dan die ander goed, die ander, soos bijvoorbeeld hierdie toppie, het ons self uitgedink. Die patroon is waarmee ek letterlijk begin kleren maak het. Straightforward, basiese patroon. Ons maak hom korter, langer. Ons sit een kraagie aan, ons sit een zippie in. Ons verander die basiese patroon. En ek dink wat baie help is ook, dat ons baie mooi materiale kry. Want jy kan diezelfde patroon maak, maar met verskillende lap en hy lyk heeltemal anders. Ek dink wat ons bied, wat anders is, is mense kan kyk na die item, die style wat hulle wil hê, en gaan kies en keer soos hulle wil, hoe hulle item moet lyk volgens kleur of patroon. Al ons materiale is plaaslik gewerf. 80% van ons items wat ons maak is 100% katoen. Katoen is 'n natuurlike vesel. In 'n natuurlike vesel soos wol ook maar en linne dra verskriklik lekker. En hierdie is brushed fleece. Hy is geborsel. So hy is lekker fluffy aan die binnenkant. En dis wat het so gemakkelijk en lekker maak. Die drukwerk tans is nog alles wat ons gaan soek by mense. So dit word klaar deur die verskaffers vir ons gemaak. Ons doen 100% van ons verkope op sosiale media. Ons het 'n Facebookblad, maar 90% van die verkope en die interacties word als op Instagram gedoen. So dit is 'n baie volledige blad van die items wat ons het, ons pryslyste, meer as 60 kleure waarvan jy kan kies, is als op Instagram beskikbaar. Ons groot droom is om ons eie winkelkie te hê. Hy moet klein wees, want ons wil intimiteit behou en ons wil graag deur dit vir meer plaaslike mense kan werk skep. Ek en my ma het nou daaroor gepraat, ons altyd voel dat in 'n netedop altyd go back to basics en wees getrou aan wie jy is as 'n mens, want dit word oorgedra in alles wat jy doen in 'n besigheid. Moenie voorgee om iets te wees wat jy nie is nie, want dit is nie volhoubaar nie en mense gaan
baie vinnig dit agterkom. Wees deursigtig en kommunikeer met jou kliënte. Moenie probeer wegsteek as jy 'n fout gemaak het nie. Wees wie jy is, wees eerlik, wees opreg en wees deursigtig en dra dit deur jou besigheid. Om 'n kans te waag is die eerste stap en dan begin die uithou vermoë. Ons neem 'n vinnige advertensiebreek en daarna is twee entrepreneurs, Michelle Leroux en Natasha van Heiningen by my in die ateljee. Ons is nou weer terug.